vrienden. Ons gesels weer vandag saam en ons is nou in die Pinkste tyd hier so in 2021 en daarom gaan ons weer 'n bietjie verder gesels oor rondom wie die Heilige Gees is en sy werk en wat hy vir ons beteken. Maar ek wil vandag begin met 'n vraag. En as ons dink aan die werk van die Heilige Gees, waaraan dink jy? Want jy sien, ons het een paradigma geskep rondom die werking van die Heilige Gees in ons as mense se lewens en selfs in die kerk omgewing. Want ons dink, en het dit ook so, ons beklemtoon het ook so, dat die Heilige Gees homself openbaar in sekere tye en plekke, soos byvoorbeeld nou, jy is in Pinkse tyd en of wanneer ons spesiale dienste reël in kerke, soos die groot predikers op die televisie met genesingsdienste en so voort. Maar is dit werklik waar ons die Heilige Gees in 'n boksie moet sit en hom moet vertoon in sekere omgewings en plekke as die werk van die Heilige Gees, of mis ons die punt rondom die werk van die Heilige Gees in my lewe en selfs in die lewe van waar ek beweeg, ook soos byvoorbeeld in die kerk? Is 'n baie moeilike ding, want ons mense is baie sensitief rondom dit, want baie van ons mense, wanneer dit kom by die werk van die Heilige Gees, gebruik ons baie keer die Heilige Gees as 'n krag toevoeging in ons geestelikheid, in ons lewens. Jy weet, hoe meer ek die Heilige Gees se werk deur my kan demonstreer, hoe geestelike lyk ek vir ander mense, of voel ek oor ander mense. Dis so half, met alle respek gesê, hoe meer ek die Heilige Gees soos 'n energiedrankie drink voor 'n marathon, 'n geestelike marathon, hoe beter vertoon ek aan ander mense. En die Heilige Gees werking in 'n manier van hoe ons het geskep het 'n maatstaf geword van ons geestelikheid aan ander mense. Maar die vraag is dit werklik waar wat die werk van die Heilige Gees in ons lewens is? Is dit wat hy bedoel het rondom wanneer die Heilige Gees met by ons moet wees, toe Jesus beloof het dat die Heilige Gees saam met ons moet 'n pad stap? Hoor 'n bietjie hierso. Ek wil vir jou 'n teksvers lees. En dit het gebeur juist by die eerste kerk, by die Jerusalem kerk, net na die Heilige Gees gestort is. En die disippels toe daar kerk gehou het en kerk ontstaan het. Hoor wat sê hierso rondom toe daar die gebeurtenisse daar plaasgevind het by rondom kerk en in die lewens van die gelowiges, sê daar so Handelinge 2:43. Diep ontzag het oor elke persoon gekom en die apostels het baie wonders en tekens laat plaasvind. En hier so sê 'n hele ander klemverskywing wat hier plaasvind is wat ons aan gewoond is. Ons wil graag eers ins God se krag, sy dit wat hy is, wil ons graag aan mense beklemtoon deur wonders en tekens en dinge wat gebeur sodat ons kan sien om te glo. Maar hoor 'n bietjie wat sê hierso. Daar was eers ontzag. Nie net ontzag nie, maar ontzag beteken ook in die ou vertaling sê daarso, daar 'n groot vrees, daar was 'n vrees oor hulle. En as gevolg daarvan het daar wonders en tekens plaasgevind. En baie keer maak ons ook vandag so, ons wil eers die tekens hê, ons wil eers die tekens vertoon voordat ons by God uitkom, wie God is en sy storie. En ons moet dit juist eintlik anders toe omdraai om te sê, hoor hierso, die storie van Jesus Christus wat na die aarde toe gekom het, gesterf het vir ons sondes en opgestaan het en vir ons 'n verlossing gebring het. En dit is die goeie nuus, en as gevolg van die goeie nuus volg hierdie tekens daarby. Wil ons eers die tekens hê en dan wil ons vir mense vertel van God en hulle bekendstel aan God. Maar volgens hierdie teksvers wat ek hier lees, lyk dit vir my asof dit baie beklemtoon om te sê, maar ons moet eers die fokus op God sit. Eers die fokus op Jesus Christus sit. En dan kan ons die werking van die Heilige Gees
sy manifestasie, as ons so wil noem, sien werk rondom ons. Maar ons wil dit nie hê nie, want ons wil so graag geestelik, wat baie keer klemtoon ons die werking van die Heilige Gees aan 'n geestelike maturiteit. En ons wil graag ons geestelike muscles met alle respek wys deur die werking van die Heilige Gees, asof ons dalk die Heilige Gees besit in ons lewens. Is dit baie belangrik dat ons eers moet besef dat die werk van die Here het hier plaasgevind juis as gevolg van die ontsag wat hulle gehad het, en die ontsag het 'n nederigheid gekweek, en nederigheid is 'n baie skaars artikel, baie skaars gebeurtenis in ons menslewens vandag. Ja, selfs onder ons as mense, as gelowiges. Wat baie keer kom ons met godsdienstige mense, nou raak ons net vol van ons godsdienstige self, en hoe voller ons raak, hoe hoogmoediger raak ons, en hoe meer wil ons onsself wys aan ander mense, en hoe meer wil ons wys hoe godsdienstig is ons, hoe meer wil ons wys hoe God met ons is en deel ons werk, en hoe wil ons ons geestelike muscles wys aan ander mense. En baie keer kom hoogmoed en het bring die fokus op my. Dit wek 'n godsdienstige aksie, soos gebed vas en die hulp aan armes, pleks, dat die godsdienstiges hierdie dinge doen, om te bid en te vas en hierdie dinge, om God te eer, bring hulle dit subtiel of daar selfs in die openlik, bring hulle dit om die aandag op hulle te vestig. En Jesus het ons gewaarsku dat ons nie hoogmoedig moet wees nie, dat ons nie moet wys hoe geestelik ons is nie, maar dat ons nederig moet wees en 'n nederige hart moet hê. En dit bring by die storie van vandag, met die werk van die Heilige Gees, en dit is dat ek myself moet ontledig. Ek moet myself, hoe meer ek myself kan leeg maak, selfs van die godsdienst, selfs van die hoogmoed, selfs van die eie ek, selfs van die geestelike handelinge wat ek dink ek doen tot eer van die Here, ek myself leeg moet maak daarvan, sodat die Heilige Gees kan oorneem in my lewe en werklik waar kan werk deur my lewe en God vereer daardeur, en deur die werking van die Gees, en wanneer hy meer besit neem van my lewe en deur my kan werk, hoe meer tekens en wonderwerke kan volg, omdat dit nie die eer na my kant toe bring nie, maar die eer na God se kant toe bring en die fokus bring na God toe en sy storie, want ons moet altyd eers by sy storie wees. En sy storie is dat Jesus Christus het vir ons gesterf, het na hierdie aarde toe gekom en gesterf en opgestaan en vir ons verlossing gebring sodat ons kan lewe, en deur hierdie lewe kan ons dan God behaag en vereer, en deur juist deur hierdie dit wat God gedoen het en dit sy wonderwerk wat hy in ons lewens gebring het, die verlossing bring dit, moet dit 'n ontsag in my lewe kweek, 'n verwondering in my lewe bring oor dit wat God gedoen het, en hoe meer ek dan ontsag vir hom het, hoe meer ek kan my fokus bring oor wie God is, hoe meer kan ek die aandag van myself wegneem en die aandag bring op God, en hoe meer ek die aandag op God vestig, hoe minder is ek betrokke, en hoe meer kan God deur die Heilige Gees in my lewe werk sodat sy koninkryk uitgebreik word, sodat sy doel in my lewe kan gebeur, maar ek moet een kant toe staan, ek moet minder wees, so die Heilige Gees meer kan funksioneer in my lewe. Ek wil jou uitnooi vandag, dat ons minder van onsself moet wees, so die Heilige Gees, juist waar ons fokus op Pinkster in hierdie tyd, deur my kan funksioneer,
dat het niet gaan oor my nie, nie dat ek nie so geestelik is nie, want ons allemaal het maar probleme en foute en tekortkominge, maar dat God verheerlik sal word, dat ons focus op God kan bring en waarlik waar ons sag vir hom sal hê en 'n wonder vir hom kweek oor dit wat hy in ons lewens gedoen het, so dat die werk van die Heilige Gees radikaal kan plaasvind. En hy werk deur my, en nie ek werk deur my eie vermoë en deur my eie dade en goed doen nie, maar dat dit deur sy werke is, so dat wanneer ek dan dinge doen, soos om vir armes te help, te bid, te vas, vir mense te bid wat siek is, vir mense te begelei, dat dit nie sal wees hoe wonderlik ek is, en hoe geestelik ek is om my geestelike muscles te wys, maar oor wie God is, en dit wat hy in my lewe gedoen het, en ek wil jou nooi, dat wanneer ons nou dit, juist nou oor Pinkster, waar ons praat oor die Heilige Gees, dat ons onszelf een kant toe sal vat, sodat God meer kan word in ons levens, en sy werk, die ons kan plaasvind. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat ons kan weet, dat die Heilige Gees is saam met ons, maar dat ons nie dinge sal doen, en sal wees, die in my goeie dade, en gee die wie ek is nie, maar dat ek sal doen en is deur die werking van die Heilige Gees en God die eer sal kry in alles wat gebeur in my lewe en doen. Here, bid ek dat ons minder sal word van onsself, ons onsself sal ontledig sodat God meer sal word in ons lewens en die werk van die Heilige Gees, juist nou in die Pinkstertyd. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.